Die liefde is om te probeer onthou hoe dit kon gewees het en om vas te hou. Die lig wat blink vlerk uit die blou kom, terwyl 'n vlegsel in die hane uit die Andes met lang hare onder stywe hoede met panfluit en tamboerijn, al die ligte wysies van pyn uit die hartsblad string op die stasieplein. Die liefde is om pynappel en brood te eet, waar die kafee 'n speel van vlug is in 'n somber steeg. En die duive dik genok die wind in wag. En die liefde om hand in hand te droom van bote en riete in die rilling van rigwyne.